Goeiemôre al die sonndagskoolkinders, ouers, oupas en oumas. Ek is vandag so opgewonde om vandag se boublokkie met julle te deel. Ek raak sommer heeltemal aan die sing. Dit borrel in my, want ek is so bly. Jesus het my lief, vir my het hy gesterf en gered van verderf. Ja, Jesus het my lief. Vandag se bousteen se naam is aanbidding. En dit is dalk 'n klein ou dingetjie in 'n mens se lewe, maar dit kan groot wonders verrig in jou lewe. Ek is so opgewonde om hierdie boublokkie met julle te deel. Ek raak sommer weer aan die sing. Loof hom met die tromme, loof hom met die harp, loof hom met die klinkende simbale. Alles wat asem het, loof, loof die Here. Alles wat asem het, loof, loof die Heer. Aanbidding. Wat beteken dit om die Here te aanbid? Lofprysing. Wat beteken dit om die Here te loof en te prys? Wel, dit beteken om so opgewonde te raak oor die Here dat jy nie daaroor kan stil bly nie. Dit beteken om so opgewonde te raak oor die Here dat jy sommer dit wil uitskree en uitsing oor hoe lief jy vir hom is. Dit beteken om sy naam groot te maak. Dit beteken om hom te prys en te loof vir alles wat jy binne in jou het. Joh, al hierdie gesingery het my sommer dors gemaak. Ek is lus om ietsie te drink. Joh, lyk my, iemand het asyn daar binne ingegooi. Joh, dit is so suur. Joh, weet julle wat, nee? Sommige mense sê hulle is lief vir die Here. Sommige mense sê hulle het 'n verhouding met die Here. Maar wanneer jy na hulle kyk, dan lyk dit asof hulle asyn gedrink het. Hulle lyk sommer so suur. Hulle lyk sommer so suur. Hulle het geen vreugde binne in hulle nie. Weet julle wat? Ek dink nie dit is reg nie. Wanneer ons sê ons is kinders van die Here en wanneer ons 'n verhouding met hom het, het ons iets om oor bly te wees. Ons het iets om oor gelukkig en dankbaar te wees. Waaroor is jy gelukkig? Waarvoor is jy dankbaar? Ek is dankbaar dat die Here my gered het. Ek is dankbaar dat hy vir my sorg en mooi na my kyk. Ek is dankbaar en gelukkig dat hy my pa is, my herder is wat na my kyk. Weet julle wat, nê? Ek raak sommer van vooraf opgewonde en weet julle, my asem is weer terug en ek weet nie of julle asem terug is nie, maar kom ons hoor wat sê die woord. Kom ons hoor wat sê die Bybel moet almal doen wat asem het. Psalm 150 vers 6. Laat alles wat asem het die Here loof. Halleluja. Het jy asem? Wel, ek het asem. En as jy asem het en ek het asem, dan kan ons nie net sommer so stil sit of stil staan nie. Ons moet aan die werk spring en ons moet die Here loof.